Ek is Louis Pelser van Centurion. En ek eers begin net vir julle sê, wat is hierdie? Hierdie is gedroogde larwes. Gedroogde larwes van Black Soldier Fly. Dis die nuwe koseenheid. Hy begin nou meer en meer 'n ding raak vir hoenders, vir baie ander diere. My agtergrond is eintlik bietjie meer as die normale persoon. Ek het op sit so kan neem. Ek het 'n passie vir herwinning, verskillende soorte herwinning. Hierdie is deel van 'n herwinningsstorie. Dit beteken die afval wat kom van 'n supermark of wat ook al, wat baie keer gaan na 'n vark toe of so. Hierdie is natuurlik, die voordeel is dat wanneer 'n vark plastiek inkry, dan gaan hy dood. Maar hierdie is, maak dit nie saak of daar plastiek in is nie. Maak nie saak as die kos vrot is nie. Hoe vrotter hy is, hoe meer gaan die larwes eet. So hy's 'n groot mark vir dit. Ons is besig nog om meer van die hoenderboere te betrek daarmee. Maar hy is dan goed vir verskillende diere, soos byvoorbeeld visse, pluimvee, spinnekoppe, reptiele, wilde voëls. Hierdie is dan ryk ook in kalsium, yster, magnesium, sodium, sink en potassium. Ek het al gedink al die moontlikheid vir mense gebruik. Ek sal verbaas as dit klaar in jou kosse is nie. Maar soos ek nou gehoor het, is omtrent so 3 maande gelede het die wetenskaplikers begin dink aan om hierdie in die kos te sit. Dit beteken hulle gaan na die voedingsryke goed wat daarin is en hoe hulle dit kan gebruik. Die voordeel van dit, wat mense moet weet, by die tyd wanneer hy geëet kan word, klim hy uit die rubbish uit en hy vervel. So hy beteken hy is skoon. Mens moet geregistreer wees om dan hierdie voedsel aan die fabrieke te gee. Ek is besig daarmee om dan daai registrasies te kry, toetse te doen en so voort. Dan soos ek vir party gesê het, ek gaan volgende jaar gaan ek begin om klas te gee hierin hoe 'n persoon kan begin met hierdie goed te maak. Die predikers wat uitgaan op in Afrika, byvoorbeeld, hulle kan dit gebruik om hulle mense te help om het geld te in. Nou vir my agtergrond wat ek eintlik het verder. Net Ek een doen minuut. plaagbeheer van 1992 af. Ek doen dubia roaches en nie in kompetisie gaan nie, maar ek doen die Red Week vir omtrent al 20 jaar. Ek het baie dinge daar geleer en my finale ding wat ek wil vir julle sê is, ek doen meeste van my plante en goed biologies organiese manier, wat dan veroorsaak dat daar meer vitamines in jou groente is. Dankie.